Hallo en welkom hierso by Farmspace. Ek is hierso by beertrekkers vandag op Port Elizabeth PE. Ek praat hierso met Francois. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel oor presies wat hulle doen en wat is die mark wat hulle fokus. Wat is hulle ervaring tot dusver met die Massey Ferguson trekkers oor die afgelope 38 jaar. So ons luister. Francois, hoe lyk dit? Goed en jy, André? Nee, wat rustig. Dinge loop. Mooi. Right, gee my gou so vinnig 30 sekonde pitch. Beertrekkers, wie is julle, wat doen julle? Beertrekkers, ons is 'n hoofsaaklik familiebesigheid. Ons verkoop Massey Ferguson trekkers en ook ander implemente, produkte. Ons lewer 'n diens vir die boere, dit wat hulle wil hê, dit hoe hulle besighede verander. Probeer ons hulle probleme oplos. En verder is ons al lank hierso, amper 40 jaar, so ons probeer aanpas by dit wat die mense die mark soek. Toe jy nog lank voor jy nog 'n gedagte was. Ja, definitief. Right, nou okay. Ons het net nou so vinnig gepraat. Toe sê jy vir my, vir julle grootste verkopers is die globals. Nou, hierso staan hierdie global en al sy glorie. Want jy verkoop die goed te vinnig. Ja. Dit was sy spot geweest. Sê gou 'n bietjie vir my julle ervaring tot dusver met hulle. Baie goed, baie positief. Dit is vir my, verduidelik ek dit altyd dat dit is die perfekte balans tussen eenvoud en tegnologie. Jy het beide nodig. Jy soek tegnologie, maar jy soek hom nie te grand nie. En dan die eenvoudigheid soek jy steeds, laat dit nou nie te ver van mekaar af is nie. Nou sê gou 'n bietjie vir my, as jy praat van eenvoud, waarvan praat jy? En as jy praat van tegnologie, waarvan praat jy? Split hom 'n bietjie vir my. Eenvoud is die engine, dit is 'n gewone engine, is nie common rail nie, so hy het nie te veel elektronika op nie. Hy het nog 'n dieselpomp. En dis hy, met 'n handpompie. As 'n luchtpomp. Ek kan nog verstaan hoe om hierdie besigheid te vloei. Yes. Okay. En dan die tegnologie kant is 'n wet clutch, soos die mark hom ken. Ja. Jy moet dit hê, vir 'n laaigraaf moet jy dit hê, om elke 1000 uur 'n clutch te vervang is ook nie speletjies nie. So dit is die tegnologie kant daarvan. Nou sê gou 'n bietjie vir my julle ervaring tot dusver, want uit die aard van die saak uit, julle is meer dairy boere. So ek skat, elkeen van daai ene amper voor hy uitgaan, het hy klaar 'n vurk op en dan gaan hy, né? Ja, trekkers met vurke vooraan is goeie verkopers en ook vir ons hierso. Vandag reën dit nou toevallig tussen al die droogte deur, so wind en weer as jy moet voer in die oggend, kajuit is ook belangrik. So vir baie mense is dit 'n opsie om te hê. As jy moet kunsmis strooi in die reën, dan moet jy dit gedoen kry. As jy moet vroeg opstaan om beeste te gaan haal en uithaal en so aan, dan moet jy daai goed te kan doen. So cab en laaigraaf is een van ons groot verkopers. En dan hier agter jou het julle die beweireeks. Daai 7615 dan nou wat hierso staan. Sê gou 'n bietjie vir my, het julle nou die afgelope tyd al navraag gekry vir hierdie goeders? Hoe loop hierdie trekkers of hoe doen hulle in die area? Ja, vir ons hierso by ons in die suiwelbedryf is hierdie trekter groot. Dis ons groot trekter. So dit is altyd opwindend as mens so 'n trekter het en kan verkoop en kan wys vir die boere. So dit is 'n trekter wat nou die tegnologie kant vervolmaak het. Hierdie trekter spesifiek gaan voermengers sleep by voerkrale, maar ons het 'n paar kliënte wat ook sulke trekters op suiwelplase het, ja. Nou sê net gou vir my vinnig by beertrekkers, wat is julle filosofie rondom diens? So as ek jou nou bel op 'n Vrydag middag 5:00, begin vir my sê sorry, ek gaan nou 'n bietjie naweek hou. Nee, jy gaan die foon antwoord en jy gaan sê ek gaan jou help so ver soos wat ek kan. Ek dink jy moet dit doen. My filosofie persoonlik is dat jy moet saam met jou kliënte boer, want as dit met hulle goed gaan, dan gaan dit met jou goed. So as jy nou vir hom sê jammer, ek kan jou nie help nie, dan sê jy eintlik nee vir 'n goeie verhouding. En wie wil nou nie dit hê in 'n besigheid in tye soos vandag nie. Jy moet dit hê. Jy moet saam met jou, jy moet 'n passie hê vir wat hulle doen op hulle plaas en daai selfde goedgesindheid sal na jou toe terugkom. Stem 100% saam. Francois, baie dankie. Right, so dit is Francois hierso van beertrekkers. So 'n bietjie oor die global en 'n bietjie van daai bewei. So ek kan sê die global skitter in sy afwesigheid. Want
ja, hulle is uit stok uit, wat nie 'n slegte ding is nie. En daai ouetjie is ook actually op pad na 'n kliënt toe. So as jy belangstel, as jy in die PE area is, hierdie hele gedeelte hierso, ek dink van Alexandria af tot hier Mansdorp, daai weer nog 'n bietjie in die noorde, kom met hulle in kontak en dan gaan hulle jou help om jou Massey uit te sort of vars enetjie te kry. Dis die van Farmspace af, tot volgende keer. Groete.